Môre gemeente. Paasfees was by die ou kerk, die vroeë kerk, 'n baie, baie groot fees. En dan het hulle mekaar ook op hierdie Paasondag. Het hulle mekaar begroet met 'n besondere groet. En ek gaan nou elke keer die voorganger gedeelte lees en dit is met krag gedoen. Dit is uitgeroep. Doen die gemeente gedeelte saam. Christus het opgestaan. Hy het opgestaan. Christus het opgestaan. Die dood is oorwin. Christus het opgestaan. Die dood is oorwin. Christus het opgestaan. Die lewe is hier. Halleluja. Mag die Here ook deur sy teenwoordigheid as Vader, Seun en Heilige Gees andermaal hierdie Paas geloof, bewustheid van ons versterk en ons in sy koninkryk toerus en gebruik. Amen. Ons lofliedere vanmôre gaan reeds oor die opstanding. Kom ons sing dit saam. Loof, want Jesus is die lig, hy het die lig gebring en die tweede lied 422 die Here het waarlik opgestaan. Hierdie liedere vertel vir ons van 'n stuk geloof. Jy moet dit glo. Kom ons staan, sing hierdie twee liedere saam. Oh mama, laat jou stem gereed. Kom, laat ons dit verlosse Hey, come on, come on, come on.
سيدي خستك ويا بدي سيدوت فرفا يا لك فرفوت فكري وصنع مخين هي فقاي terwille van die vergeet van die ouderdom, vra ek dat julle my sal help. Kom ons dien die Here met ons offergawes, terwyl ek nog kan onthou dat dit in die erediens moet gebeur. Ek het daai teaser vergeet. Korrekteer julle nie by julle leraar nie. Skus weer. Korrekteer julle nie by julle leraar. Nee. Here, wat 'n voorreg om vir u te kan dien. En onder andere dit ook te doen deur dit waarby u vir ons seën met ons finansies. Een gawe, Here, wat iets wil getuig van dit wat ons glo. Ons glo dat ook hier die gawes hier in die koninkryk gebruik sal word en dat dit tot die uitbreiding van u koninkryk sal wees. Seën ook elke dienswillige gewer. In Jesus se naam. Amen. Thank you.
Ons het soms iets nodig om ons 'n bietjie wakker te maak, om ons weer op te skerp, om ons weer te herinner. En hier is dan maar 'n klein instrumentjie wat jou soms kan help. Emerentia sit op die oomblik hier aan my voete. Ek is na rekenaars gebore, so ek kan nog nie die goeders hanteer nie. Sy gebruik dit in die oggende om my wakker te maak. En dan is dit doodgewoon. Ons het sulke goeders in ons lewe nodig. Gelukkig in die Bybel is daar ook sulke wakkermakers. Sulke dinge wat ons skerp herinner. En een daarvan is die brief van Jakobus. Jakobus, heel moontlik die broer van Jesus. Want hy skryf so reguit as wat Jesus gepraat het. So dit lyk asof daar dalk 'n verwantskap kon wees. Maar Jakobus, iemand wat baie reguit praat. Op die man af, hy begin sy brief. Wil jy dit glo? Hy sê, jy moet gelukkig wees as jy in beproewing verkeer. Jy moet gelukkig wees. Dis hoe mense brief begin, wat jy skrywe vir gelowiges om hulle te versterk. Wees gelukkig as daar beproewing in jou lewe is. Met ander woorde, sou 'n mens kon sê die teendeel is, as daar nie beproewing is nie, moet jy ongelukkig wees, moet jy bekommerd wees. Hy sê, wat hy skryf verder daarso, dis net deur beproewing wat ek volharding leer en wat ek geloofservaring kry, kan groei in my geloof. Sonder dit is dit nie moontlik nie. So ons moet ons hele gesindheid verander van ek het 'n probleem, ek wil so gou as moontlik daarvan ontslaa raak. Nee, ons moet dit as het ware so 'n bietjie vertroetel ook hierdie beproewing wat ons het, want God is met ons besig reeds daar. En daarom skryf Jakobus verder. En dit is dalk ook vir ons 'n bietjie 'n wekroep vanmôre. Wat help dit as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n gelowige mens red? Paar verse later, wys my jou geloof sonder dade. Ek sal jou my geloof wys uit my dade. Paar verse weer later, 'n liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie, dood. Dis baie goed om dit op Paasondag te hoor. Want dis hoekom Jesus opgestaan het. Sodat ons kan lewe. Sodat sy koninkryk kan lewe. Dit is belangrik dat elke oggend as ek my dag begin, dat daar 'n soort van 'n plan A waarvan ek die Here dien vandag. 'n Plan B sal wees waar gaan my dade van my geloof kan vertel. 'n Plan C, plan D tot by 'n plan Z, dat ek nie 'n geleentheid vandag mis om my geloof deur my dade te wys. As dit werklik noodsaaklik is, praat. Maar mense luister nie heilig wanneer ek praat. Ons kyk wat ons doen. En veral as iemand in beproewing is, dan kyk ons soveel meer sensitief, oplettend. Wat nou? Lied nommer 417. Jesus het vir ons die oorwinning gekry deur sy opstanding. So ons kan nie in beproewingstyd gaan sit, moedeloos word. Hy het vir ons gewys hoe. Hy het reeds opgestaan om die angel uit beproewing uit weg te neem, sodat ons in die vervolg kan juig daaroor. Want ek weet dis die Here wat met my besig is. Kom ons aan, sing hierdie lied saam, al twee die verse, en dan bly ons staan, vir ons belydenis van geloof. Oh, it is a man.
vir u hoop gestel heer. Levensvors en koning het triomfeer. Jesus, ons vir u hoop gestel heer. Omdat u oorwin het, sal ons triomfeer. As ons gebonde, oorwas ons verknip. U bevat tot lewe, want vir ons lewe. Jesus, ons Heer, hoop gestane Heer, nou het ons in toekomst, lewe by ons Heer. Kom ons doen saambelijdenis van ons geloof. Ek gaan weer die voorganger gedeelte lees en dan die gemeentelike deel. Ek glo in Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, die Vader. Hy wat in die gestalte van God was, maar homself verneder het, deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem, en aan mense gelyk te word. Toe hy as mens verskyn het, het hy hom verder verneder en was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Hy het op die derde dag weer opgestaan, opgevaar na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader. God het hom tot die hoogste eer verhef, en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is. In die naam van Jesus sal elkeen wat in die hemel en op die aarde is, die knie buig, en elke tong sal erken, Jesus Christus is Here. Amen. Dankie. Die evangelie Markus, waaruit ons gaan lees vanmôre, is die oudste evangelie, was heel eerste geskryf, die kortste evangelie ook, en dit was geskryf vir die Christene. Die eerste kerk in hulle lyding, in hulle vervolgingstyd in, maar ook in die feit dat hulle sou glo en sal bly glo dat Jesus die Messias, die verwagte was, dat hy die verlosser is. En dan die laaste paar verse wat ons saam lees uit Markus se evangelie, was nie by die oorspronklike gedeelte van die evangelie nie. Die evangelie het gewoon geëindig waar Jesus opgestaan het. Maar hier die laaste paar verse wat bygevoeg is, heel moontlik deur 'n ander skrywer, want die Grieks lyk so 'n bietjie anderste as die res van die evangelie, is baie belangrik. Kom ons lees dit saam. Nadat Jesus vroeg die oggend op die eerste dag van die week opgestaan het, het hy eers verskyn aan Maria Magdalena, by wie hy voorheen 7 demone gedryf het. Sy het dit gaan vertel vir die mense wat by hom was, terwyl hulle getreur het en gehuil het. Toe hulle hoor dat hy leef en sy hom gesien het, het hulle dit nie geglo nie. Hierna het hy in 'n ander gestalte aan 2 van hulle verskyn terwyl hulle op pad was na die platteland. Hulle het dit vir die res gaan vertel, maar die het hulle ook nie geglo nie. Later het hy aan die 11 verskyn, terwyl hy hulle vir ete aangeleen het. En uit hulle verwyd is toe Jesus, hoor hulle ongeloof in hulle hardheid van hart, omdat hulle die mense wat gesien het, dat hy opgewek is, nie geglo het. Hy sê toe vir hulle, van die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Wie tot geloof gekom het en gedoop is, sal verlos word. Maar wie nie tot geloof gekom het nie, sal veroordeel word. Hierdie tekens sal hulle wat tot geloof gekom het, vergesel. In my naam sal hulle demone uitdryf.
'n nuwe tale praat. Slange met hulle hande optel. As hulle iets dodelik sou drink, sal dit hulle nie kwaad aandoen nie. Op sieke sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. Nadat die Here Jesus met hulle gepraat het, is hy in die hemel opgeneem en het aan die regterhand van God gaan sit. Hulle het toe uitgegaan en oral gepreek. Die Here het met hulle meegewerk en die prediking bevestig met wondertekens wat daarop gevolg het. Amen. Wonderlik dat hierdie gedeelte bygeskryf is. Met 'n besondere boodskap vir Paastyd. Kom ons bid tot die Gees van God dat hy ons daardeur sal seën. Here, ons hoor u woord. Dankie dat ons daaroor kan dink. Dankie dat u ook geïnspireer het, Here, sodat hierdie laaste klompie verse ook vir ons in die Bybel opgeteken staan. Op Paassondag en Paastyd is ons baie bewus, Here, van ons as kerk se roeping. Ons bly nie by die kruis staan. Ons was hartseer Vrydag. Ons was verwonderd. Ons het skuldig gevoel, want dit is ook vir my sonde wat jy aan daardie kruis uit moes sterf. En dankie Here dat selfs daar met die dood van Jesus daar soveel wondertekens gebeur het, sodat ons nie daaraan kan twyfel dat dit so deur U bepaal en bestem is nie. Maar wonderlik Here dat ons ook die res van die verhaal ken. Dat ons nie 'n dooie verlosser het nie, maar 'n lewende verlosser. Dat hy opgestaan het en dat ons hom aanbid ook vanmôre en bewus raak van die seën van sy opstanding. Help vir ons in die besonder vanmôre, Here, om bewus te raak dat ons nie maar net hoor en dalk weer hoor en al vir die soveelste keer hoor en ons geloof nie oorgaan in dade nie. Bewaar vir ons van ongeloof. Help vir ons sodat ons sal verstaan wat U wil vir ons is. O Gees van God, verlig U ons harte. In Jesus se naam. Amen. Wie van julle het al gesien hoe lyk 'n kiem of 'n virus? Wie het al gesien? Ja, is 'n prentjie daarvan op wat ek kom. En ek glo maar die ou by die prentjie daar sit, dat dit is soos wat dit lyk. Wie van julle het al 'n feekie of 'n kaboutertjie gesien? Hand op. Kyk aan. Kyk aan, julle moet omdraai en kyk hoe steek die kinders dit op. Hulle het dit al gesien. Ons het nog nie virusse en kieme gesien nie, maar tog glo ons het bestaan. Ons het nog nie feekies en kaboutertjies geglo nie, maar 99% van volwassenes glo nie dat kaboutertjies en feekies bestaan nie. Hoekom nie? Wil ons daardeur sê dat ons al alles gesien het en dat ons alles weet? As iemand vir my kom sê, het ek 'n kaboutertjie of 'n feekie gesien, wat gaan my reaksie wees? Van geloof om te sê, werklik, vertel my daarvan. Waar het jy dit gesien? Wat was jou belewenis? Wat het die kaboutertjie of die feekie gedoen? Eerder as om te sê, nee man, jy weet mos nou hulle bestaan nie. Hierdie gesindheid, as dit by my is, om alles rondom my baie krities te benader, moet ons versigtig wees dat dit nie ook gebeur met Paasfees nie. Het Jesus werklik opgestaan? Is dit iets wat ek glo met alles wat in my is? Die disippels het nie geglo nie en hulle het ten minste 3 jaar saam met Jesus deurgebring. Hulle het gesien wat hy gedoen het, hulle het gehoor wat hy geleer het. Markus vertel vir ons van ten minste 7 keer
wat hy vir hulle gesê het, dat hy gaan sterwe, maar dat hy ook weer gaan opstaan. En toch glo hulle nie. En dis nie sommer enige iemand wat dit vir hulle vertel nie, Maria Magdalena was deel van hierdie binnengroep van Jesus. Nadat sy bevry is, het sy saam met hom gereis. Hulle het mekaar geken. Hulle het geweet wat is die integriteit van hierdie vrou na haar bevryding. En toch glo hulle haar nie? Miskien het hulle dalk gedink voorheen, die demone het maar een rol gespeel. Miskien is dit maar weer ergens een demoon. Verbeelding. Maar twee ander kom. Maria het nie getuie gehad. Maar twee ander kom en hulle is mekaar se getuie om te sê, ons het Jesus gesien. En Kleopas was heel waarskynlik Jesus se ma Maria se swaar. Dis familie. Dis mense wat saam met hulle by die kruis was. Dis mense wat saam met hulle Jesus gedien het. En hulle glo hulle ook nie. Hier is nou getuies. Ek kan nou nie sê, dis iemand wat bevryding ervaar het en miskien nou weer in die toestand verval het. Nee, hierdie is mense wat ons ken van integriteit. Jy kan hulle woord glo en aanvaar. En hulle glo nie. Dis eintlik vreemd, want in die lewe saam met Jesus het hulle reeds geleer om mense te glo. Arm mense te respekteer, die weduwee, die arm weduwee se geldstukkie daar in die skatkis. Hoeveel keer vrouens wat uitgestoot en uitgewerp is uit die gemeenskap uit, wat eintlik al reeds 'n doodsvonnis gehad het, oor wie hom ontferm het, gooi die eerste klip die in sonder sonde. Hy het kinders opgetel, nee, kom ons los die kinders een kant, hulle is net vol stof, hulle speel in die stofstraat, en die kinders opgetel en gesê, julle is vir julle een voorbeeld van geloof, want hulle glo onvoorwaardelik, hulle glo sonder bewyse. Hulle glo sonder 'n kritiese gees wat sê, as ek nie daaraan kan vat nie, as ek nie dit kan sien nie, as ek dit nog nie daarmee gehandel het nie, dan glo ek nie dat dit bestaan nie. Dis ons gevaar ook in baasfees om te sê ek glo, maar eintlik glo ek nie. Ek wonder daarom 'n bietjie. Jesus verwyd hulle. Hy het nie eintlik mense op aarde verwyd nie. Ja, hy het die skrifgeleerdes en die Sadduseërs omdat hulle die mense wetslawe gemaak het en die Jode gemaak het dat hulle die wette aanbid het en lankal nie meer vir God nie. Hy het vir hulle gesê, hulle is skynheilig, hulle is witgrafte. Hy het niemand verwyd nie. Hy kom verwyd sy disippels hier, verwyd sê, jy het van beter geweet, en toch wil jy nie glo nie. Jy het alles gesien, jy het alles ervaar, loop op die water, vermeerdering van die brood, siekes wat gesond word, iemand wat al 'n paar dae dood is en besig was om te ontbind, staan op in die doodheid. Hy verwyd hulle, want hulle was bevoorregtes, en hulle het nie geglo nie. Is ons deel van 'n bevoorregte groep, as jy vanmôre hier in die kerk sit, is jy verseker deel van 'n bevoorregte groep, dan is dit heel waarskynlik dat jy die Here al ken van kindsbeen af, dat jy dalk belydenis gedoen het van geloof, ons het nagmaal saam gebruik Vrydag, ons is deel van die bevoorregte. Van hulle wat weet, wat daarmee groot geword het, wat al die hele pad daarmee saamgeloop het. Wat sê Jesus van my en jou vandag? Hoe lyk ons geloof? Vra Jakobus, hoe lyk ons geloofsdade? Vertel dit van ons geloof.
As daar 'n wet sou wees dat van vandag af is alle Christene taboe doodstraf, sal daar genoeg getuienis teen jou en my gebring kan word om ons ter dood te veroordeel om te sê, soos met Daniel, hy is verseker 'n Christen. Ons weet haar getuienis. Ons weet haar lewe. Hulle hardheid van hulle hart. Hardheid beteken dat ek dinge kry, maar dit raak my nie binne nie. Dit groei nie hier aan die binnekant nie. Dit maak dat my hart as het ware oopspring van liefde, van opgewondenheid oor dit wat ek hoor, wat ek sien, wat ek ervaar. Jesus stuur hom nie weg. Inteendeel, hy rus hulle toe. Wat maak jy in tyd wanneer jy begin twyfel? En het gebeur met ons allemaal, elke dag. Wat maak jy met jou twyfel? Jy kan nie gaan sit en sê, ek wil nie meer twyfel nie, want dan versterk jy daar die gedagte in jou brein. Ek wil nie meer twyfel nie, dan word het nog sterker. Die twyfel is besig om te groei. Dit help nie. Daar is net een raad. En dit gee Jesus vir hulle. Gaan vertel. Want as jy dit vir ander mense vertel, gaan jou eie ore dit ook hoor, en gaan dit versterking wees van jou geloof, dat Jesus opgestaan het. En hoe meer jy dit vertel, hoe sterker gaan jy word. En miskien kom jy daar naderhand op een stadium, wat jy bijna nooit meer twyfel nie, want jy vertel dit so gedurig deur vir ander mense. As ek twyfel, moet ek dood eenvoudig vir my dieselfde vraag vra, hoekom vertel ek dan nie genoeg nie? Hoekom twyfel ek? Hoekom twyfel ek in Godse genade? Hoekom vraag dalk in my binneste, maar waar was God toe dit gebeur het? Hoe lyk sy liefde in daardie omstandighede? Vertel ek nie genoeg nie? Want as ek genoeg vertel, sal ek nie twyfel. Dan sal ek ons weet, want dit wat my mond verkondig, hoor my ore en glo my hart. En hoe meer kere dit gebeur, hoe meer vast word het gelê in my lewe. As die geloof nie oorgaan tot daar nie, is het sonder meer dood. Dit vra 'n nuwe geloofstyl. En ons kry voorbeelde, ek meen, daar is in die Bybel seker nie 'n mooier voorbeeld as Daniel en sy drie vriende. Vreemdelinge in die land. Maar kyk wat gebeur alles. 'N vuur oond kan hulle nie vernietig nie. 'N klomp honger leeus kan hulle niks maak nie. Gebeur het net in die Bybelse tyd. Jim Elliot, dink ons ken die verhaal van daardie sendeling, daar in Guatemala en Ecuador, het hulle gewerk onder die Wahodani stam, hy en sy vrou, en hy en drie van sy sendeling vriende is vermoor deur daardie stam. En sy vrou Elisabeth, daar was nie eintlik sukses, dis hoekom hulle vermoor het, onder die stam nie. Daar was nie mense wat hulle lewens verander het. Maar sy vrou Elisabeth en sy dogter het teruggekeer na daardie selfde omgewing toe, as sendelinge. En na een tyd lang het hier dieselfde Wahodani stam hulle genooi om terug te kom. Want daar was 'n herlewing, 'n ontwaking. Nie haat, wanneer iemand my geliefd is, wegneem nie, maar bevestig. Ek is tot alles toe in staat, hier Jesus wat my krag gee. Ek het 'n vrede in my, wat alle verstand te bowe gaan. Ek kan voortgaan met die roeping, ten spyte van die gevaar daarvan. Giulio Geddes, 'n maatskaplike werker in Londen, ervaar daar in die moltrein hoe dit hy beroof word met 'n man met 'n mes, vat sy beurs van hom af en toe die man so weghardloop toe, skree hom agter, stop, stop, jy het nie alles nie. En die man draai in verbasing om, en kyk terug en hy trek sy jas uit, hy sê, wel as jy jou lewe wil maak in hierdie koue moltreine, het jy hierdie jas nodig. Hy sê, en teen alle verwagting, en draai die man om en hy kom haal die jas. En toe hy die jas so by hom vra, vat die vraag Julius vol, is jy nie lus om saam my iets te gaan eet nie? Dis koud.
En die man is half oorweldig en hy stap saam met Julius sommer daar na 'n restaurant toe en hulle bestel iets lekker en Julius gesels met die kelners, dis duidelik, almal ken hom, hy ken almal, vra uit oor die kinders, vra uit oor probleme. Man staar hom aan, op die ouend kom die rekening, gee dit aan Julius en Julius sê, nee, gee dit vir daai man, hy het ons wees. 'N ander geloof styl. 'N ander manier om na die wêreld te kyk. Ons het dit self ervaar in Bekleer. 'N ouderling daarso wat onder andere katekese gee, by slagter was en hulle het gedurig deur, want dis mos net maar 'n produk wat almal graag wil hê. Het hulle gesteel, ingebreek en gesteel by hom en op 'n slag vang hulle die drie mannetjies, skoolseuns. Polisie bring hulle daar aan en hy sê wil jy 'n klag lê? Hy sê ek sal bereid wees om nee klag te lê as jy hierdie drie seuns by my in die kassasie kom sit. Natuurlik die seuns was verskriklik ontstel. Maar die polisie roep toe die ouers en die ouers sê ja nee asseblief. Enigiets net dat ons kinders uit die tronk uit kan bly. Eerste dag kry hulle daarso op die sportveld. Hulle speel lekker saam met hulle sokker. Sê vir hulle volgende woensdag weer selfde plek kom weer daar by mekaar. Hy vat hulle saam. Hy gaan leer hulle kajak daar op die dorp se dam. Volgende woensdag kom hulle weer by mekaar, hulle gaan kajak op die rivier. Die volgende woensdag daarna fietse vir almal en hulle ry daar deur die plantasies. En so tussendeur het die groep gegroei. Die drie het 6 geword. Die 6 het 10 geword. Tussendeur het Hendrik natuurlik met hulle gepraat. 'N veranderde leefstyl, leefstyls nie van haat, van ek wil jou terugkry, ek kan jou nie vergewe nie, nie na dit alles wat jy aan my gedoen het, maar 'n nuwe leefstyl wat sê, ek het onvoorwaardelik lief, ek kan vergewe, selfs iemand wat my geliefde van my wegneem, kan ek vergewe, ek kan selfs vir daardie persoon diensbaar aan hom of van haar word. As dit nie my nuwe leefstyl is nie, dan glo ek nie pas Sondag, die opstanding van Jesus Christus nie, want dit verander my. Ek is nie geroep om die wêreld te verander nie, ek is nie geroep om mense te bekeer nie, dis God se werk. Ek is wel geroep om te gaan vertel, Jesus Christus het waarlik opgestaan. En dat het nooit sal gebeur wat met 'n ou man, toe hy in die einde van sy lewe hierdie verhaal hoor, sê, ek kan dit nie glo nie. Dis so'n wonderlike verhaal. As dit die waarheid sou wees, sou iemand dit lankal al vir my vertel. Hoe lyk die wêreld waarin ons leef? Trek ek my steeds terug in die gevaarlikste plek wat ek kan wees? Dis my gemaksone. Ek wil nie waag nie. Ek is tevrede daar, ek is gelukkig daar. Of is ek steeds 'n gestuurde van die Here wat bereid is om teen alle logika, teen alle realiteit, teen dit wat ek glad nie kan sien, of daar vrugte is, of daar ooit iets gebeur nie, steeds te kan sê, solank ek getrou is aan my Here wat opgestaan het, sy opdrag, gaan vertel. Vertel met jou voorbeeld, vertel met jou vergifnis, vertel met jou dade. En miskien eendag vra iemand vir jou, hoekom? Dan kan jy ook jou mond gebruik om te sê, Jesus Christus het opgestaan en my lewe verander. Ek kan nie ophou om ander mense te dien met sy liefde nie. Mag Paasfees sy boodskap ons getuienis wees. Amen. Here, ons wonder baie keer wat U van ons sê. Sou dit dalk ook wees dat daar 'n verwyt by U is? Dat U ons verkwalik vir soveel geleenthede wat U vir ons gee, stuur, dat ons ongebruik by ons laat verbygaan en die oortuiging dat ons nie genoeg tyd het nie, dat my program nie onderbreek kan word nie en dat ek is in elk geval nie toegerus daarvoor nie, ek weet nie hoe nie. Bewaar ons van hierdie verontskuldigings.
Bewaar ons daarvan, die Here, dat ons sal neerkyk na mense. Neersien, disrespekvol, al is dit net in my hart om te dink, lekker so. Jy wil ons, daar kry jy nou jou verdiende loon. U vergewe, en toe jy voete gewas het vir die disippels, het jy gesê dat hulle moet doen wat jy doen. Versterk ons ook, Here, dat daar ook 'n paasvergifnis by ons sal wees. Dankie dat u nie weggestap het van hierdie klompie manne en vroue, toe hulle gesukkel het om te glo nie. Toe hulle dalk so vasgevang was in hulle verdriet, dat hulle nie kon sien nie. Bewaar ons, Here, van 'n leefwyse wat nie genoeg ruimte maak en het vir u. 'N leefwyse wat u nie volg elke oomblik van elke dag. Dankie vir die wonderlikste boodskap wat ons het om te vertel van Jesus lewe. Niemand anders het nog ooit uit die dood uit opgestaan nie, behalwe ons verlosser. Ons wil graag dat die wêreld dit sal hoor, sal weet en saam met ons opgewonde die Here sal volg en dien en van hom sal praat. Deur alles wat ons doen, dalk ook deur dit wat ons sê, in Jesus se naam. Amen. Die 409. Hoor jy die paasfeesklokke? Dis nie net paasfees nie, hy daai klok lê elke dag, elke oomblik van elke dag om my te herinner, Jesus het opgestaan. Ons het 'n wonderlike boodskap. Kom ons sing al drie die verse ten slotte. Kinders van die Here, gaan uit en wees God se paasfeesklokke, wat vir die wêreld lui en vir hulle die heeltyd herinner aan sy liefde, aan sy ontferming, sodat die wêreld sal weet Jesus Christus alleen is die Here. Kom ons hou daarmee vol vandag, môre, elke dag van ons lewe totdat die Here ons kom haal. Amen.